Ons gaan vanoggend eers gou 'n maskerade hou. Is dit reg so? 'n Maskerade. Julle ken daai. Goed, so ek gaan vir julle 'n maskertjie opsit en dan wie van julle het al klein kinders? Okay, so julle sal weet van hierdie ouens, die van julle wat kinders het, sal definitief ook daarvan weet en ons is tussenin is wat die klein kinders het nie en ook nie meer klein kinders in die klein huis in die huis het nie. Dit is 'n bietjie van 'n probleem. Maar kom ek gee gou vir julle die eerste enetjie. Weet jy baie so. Right, hierdie enetjie. Okay, wie van julle ken hom? Right? Captain America. Weet julle van hom? Okay, een van die groot eienskappe van Captain America is hy 'n patrioot. Hy voel baie sterk oor volk en vaderland. En as ons nou Captain South Africa gehad het, sou hy baie sterk dink ek gevoel het oor taal en kultuur. Nee. Okay. So Captain America is ons eerste karakter vanoggend wat ons van met kennis dra. Dan is daar 'n tweede. Hier is 'n jong man in die kerk vanoggend. Waar is hy daarbo? Gaan ons maar. Is hy nog altyd daar? Okay, right. Wie is hierdie ene? Kom ons vra gou die kinders wat in die kerk is hierso. Nou. Wie is dit? Oh. Hoe sê jy? Ek hoor nie nou lekker nie. Okay, wie van julle ken hierdie ene? Sê weer? Iron Man. Okay, maar hierdie ene druk 'n bietjie my neus plat. Ek moet nog net 'n bietjie afhaal, anders klink ek regtig maar of ek dik sinus het. Goed, so, Iron Man is 'n flamboyante persoon. Hy is ryk, mense hou van hom. Hulle sê in Engels hy's charming. En so hy's 'n persoon wat graag tussen mense is en die mense hou baie van hom. Maar een eienskap van van Iron Man is dit, hy is 'n workaholic. Byt vas. Weet jy hom? Hy is 'n Wat? Werkslaaf. Okay. Hierso, die ene keer hier is gemaklik. Spider-Man. Ja, lyk nie korrek. Ben ek so bly? Spider-Man is 'n jong laaitjie wat nog moet groot word, met respek gesê. Okay, so Spider-Man se groot ding is hy vat die lewe nie regtig ernstig op nie. So in 'n sekere sin lag hy die wêreld en gebeurtenisse rondom hom af. So hy geniet die lewe voluit en ek dink ons is almal daar gewees toe ons jonk was, weet jy, sonder worries gaan jy net aan. En Spider-Man is 'n groot mate is dit een van sy eienskappe. So hy kyk verby goed en hy gaan net voort. Dan het ek enetjie gemaak. Want ek dink die mense kry hom sommer in die winkels. Ja. Okay. Hierdie nie. Okay, wat is dit? Lelani? Emoji. Nee, kyk vir my. Wat is hierdie? Heilig. Ons noem dit 'n heilo, nee. Ja. Dit is 'n mooi prentjie, word gewoonlik ook gewys vir mense wat 'n tipe van 'n heilige lewe lei maar deep down is dit baie keer 'n rookskerm wat wegsteek jou skynheiligheid. Jy kruip weg agter hierdie is nie 'n masker nie, maar jy leef 'n lewe na buite wat mense sê, "Jo, dis dan mooi, hy's 'n wonderlike kind van die Here." Maar hier binnekant is daar niks. Dit noem ons skynheilig. Hierdie moet ek afhaal want hy druk gate in my kop. Goed. So kom ons gaan lees die woord van die Here want nou raak ons prakties. Ons het vir basies amper 40 dae het ons gewandel. Ons gaan kyk na die liefde wat van God afkom. Ons gaan kyk na 1 Korintiërs 13 hoe die liefde beskrywe word, maar dit is mooi om dit te beskryf en te praat daaroor, maar nou moet dit grond toe kom. So kom ons gaan lees Romeine 12 vanaf vers 9 tot en met vers 13. Nou ons het nie tyd om tot en met vers 21 te praat nie. So in 'n groot mate hierdie gedeelte gaan oor my liefde wat uitgeleef word teenoor medegelowiges. Daarna begin dit oorgaan na hoe lyk my liefde wat ook in die res van die wêreld geleef word, maar ons moet net terwyl van tyd hierop fokus. Goed, so Paulus skryf vanaf vers 9. Die liefde moet opreg wees. Verafskiet wat sleg is en hou vas aan wat goed is. Betoon hartlike broederliefde teenoor mekaar. Bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar daarom tot voorbeeld.
Moenie in julle toewyding verslap nie. Bly altyd geesdriftig, dien die Here. Verbly julle in die hoop. Staan vas in verdrukking, volhard in gebed. Help die medegelowiges in hulle nood en lê julle toe op gasvryheid. Ons lees net tot sover. Julle kan hier Bybel open want ons gaan nou na basies al die aspekte van hoe die liefde moet lyk en moet wees terugkom in die tyd tot ons beskikking. Goed, so die woord liefde het ons die afgelope 6 Sondae het ons indringend na bekyk. Veral uit 1 Korintiërs 13 het ons die vergrootglas daarop geplaas en gaan kyk, wat word daar vir ons gesê? En ons het baie goed geleer daaruit. Nou van die begin van die 40 dae het ons gesê, die bron van liefde is God. Hy gee dit. Hy is die vader van die liefde. En as ons die boek Romeine vat vanoggend uit 2 groot dele. Die eerste is hoofstuk 1 tot en met hoofstuk 11, daar gaan dit in besonder oor die liefde wat God vir die mens gehad het en hy openbaar ook so aan die mens en hy gee die basiese riglyne vir 'n verhouding met hom. Maar by hoofstuk 12 tot hoofstuk 16 kom daar 'n skuif. Nou gaan dit oor na die praktyk van die lewe. En in die eerste paar verse van hoofstuk 12 sal ons daar ook sien dat Paulus begin die grond voorberei wanneer hy wil praat oor die praktyk van die lewe. So, dit kan eintlik nie anders nie, hierdie liefde wat moet oorgaan in 'n lewe na buite toe. Want ons besef nou, God het vir ons baie gegee. Hy het ons harte kom vul met sy gees en met die liefde, en hierdie liefde moet nou uit. Want as jy vol is van die gees van die Here en vol is van die liefde, moet dit oorloop uit jou lewe. Dit waarvan Dawid ook vanoggend getuig het. Dit begin ergens en dit loop voort. So nadat Paulus dit gedoen het, hy het gesê, daar in vers 1 tot 8, die Here gee gawes, hy berei jou voor, en dan wil hy jou gebruik om sy liefde te gaan leef. Maar Paulus begin met die woorde, daar in vers 9, die liefde, agape, hierdie onvoorwaardelike liefde van God, moet opreg wees. En dit is belangrik as ons 'n bietjie daarin gaan krap, wat beteken hierdie opreg wees? Nou Paulus het mense geken, hy het baie tussen mense gekom, en daarom die opdrag dat die lewe van liefde opreg moet wees. Want sien, met die liefde word daar ook baie keer 'n maskerade gehou. Jy kan een van die maskers opsit, maar lyk my hierdie enetjie wat ons nou verder oor gaan praat, is een wat baie maklik deur mense opgesit kan word. Geliefdes, verskoon my as ek hierdie aanname maak, ek twyfel of enige een van ons kan sê, ek het nog nooit in my lewe met 'n maskertjie geleef. In 'n mindere of 'n meerdere mate gebeur dit wel so. Die eerste vorm van nie opreg wees nie, noem ons skynheiligheid. Skiet op. Dit noem ons skynheiligheid. Jy sal jou heilo op jou kop sit, jy sal gaan leef na buite toe, mense gaan 'n mooi iets van jou sien. En jy sit hierdie smile op, en die binnekant, en ek gaan 'n paar voorbeelde noem, so byt vas met eers ene, binnekant kook dit, want eintlik staan jy nie in 'n goeie verhouding met die persoon met wie jy leef nie. So jy sit jou skynheilige maskertjie en gesiggie op, en jy leef so, vir 'n kort oomblik weg van die realiteit, en jy doen iets anders van die jou skynheilige masker opsit. Jou heilige masker gebruik jy ook in 'n sekere sin om jou te beskerm. Dis 'n verdedigingsmeganisme, want jy het dalk in jou lewe baie seer gekry in verhoudings. So wat doen jy? Jy sit hierdie skynheilige masker op en leef mooi, maar die binnekant wat eina en stikkend en seer is, steek jy weg vir die wêreld. Want jy weet nie wat die volgende persoon met jou gaan maak nie. Met hierdie hart van jou wat klaar seer gekry het nie. En natuurlik geliefdes, daarmee saam wil ons ook veilig wees. Want ons is bang vir verwerping. As ek so is, gaan mense die rug op my draai en vergeet van my, so ek sit 'n ander maskertjie op, sodat ek aanvaarbaar kan wees vir mense.
Maar wat Paulus vir ons eintlik hier vra is, wees eerlik en opreg teenoor God, jou liefde teenoor hom. Maar as hy hier praat, dat dit ook opreg en eerlik sal wees met jou medemens langsaan. Die liefde van God in jou en my laat ons opreg en sonder bybedoelings leef. Dit is die ultimate. Kom ons noem gou 'n paar praktiese voorbeelde sodat jy kan jouself inlees in dit. Iemand vertel 'n verhaal vir jou en jy sê ek sal vir jou bid. En as die einde van die dag gekom het jy lankal vergeet dat jy vir iemand gesê het ek sal vir jou intree by God. Net in die vorige perikoop eindig met dat die gawe van help met blymoedigheid. Jy sê ja, ek sal vir jou help. Maar jy doen dit met 'n swaar gemoed. Jy is eintlik lus. Jy sleep deur dit om dit gedoen te kry. Daardie hart is nie opreg nie. Of jy loop iemand raak, maar daar is nou 'n stuk geskiedenis tussen jou en daardie persoon, so met 'n grudge groet jy daardie persoon met 'n smile. Hoe gaan dit met jou? En dan sê die ander persoon nie, dit gaan goed met my en met jou, en so gaan dit aan en met jou en met jou en jou, want niemand wil die antwoord regtig waar gee hoe dit met jou gaan nie. Jy hoop maar net dat persoon vra eers die vraag sodat jy kan sê nee, dit gaan goed en dan gaan dit net weer maar. Sê nie jouself. Ek het vanoggend 'n paar mense so gegroet. Maar dit gaan regtig maar goed op die stadium. Goed, vanuit die primêre opdrag om opreg lief te hê, gaan Paulus nou aan en hy gee nou praktiese raad. Daar vanaf vers 9 die B-gedeelte en verder aan. Hy sê daar in vers 9b dat ons moet lief hê met morele integriteit. Nou dit staan nie regtig so daar nie, maar dit is die boodskap wat daar is. Love with moral integrity. Want wat sê hy daardeur? Hy sê verafskuw wat sleg is. Hy sê daar 'n kind van die God wat die liefde van die Here eerstens ervaar het, daardie liefde moet jou anders maak. Draai weg van wat sleg is. Stap in 'n ander rigting. Stap in die rigting van goed. Alles wat mense dink, doen, sê wat sleg is, wat nie voordelig is vir ander mense nie, draai weg daarvan en stap weg. Dis wat hy sê, verafskuw wat sleg is 'n sterk opinie wat hy uitspreek. Dis 'n sterk optrede om te sê, nie meer hierdie nie, maar iets anders. Dan draai jy en stap in 'n bepaalde rigting. En waar kom goed vandaan, geliefdes? Goed kom van God af. Reg aan die begin het hy gesê, daar is 'n boom in die middel van die tuin. Die boom van goedheid, van nou dit heeltemal die mekaar geraak. Sal my kop vas. Daar het hy gesê, die boom van die kennis van goed en kwaad. Met ander woorde, reg in die begin het God gesê, daar's keuses. En ek wys julle hoe lyk 'n lewe wat goed is. En bly daarby en leer daaruit. En gaan leef dit. Die tragiese is, die mens loop konstant in die verkeerde rigting. Van onopregtheid, valsheid, maskers, die slegte en alles wat met kwaad te maak het. Mag die Here, geliefdes, ons help om op die moreel hoër grond te leef. Die keuse lê egter by jou en by my. Ons kan die Here vra, maar is jy en ek wat 'n keuse moet maak. Paulus gaan voort, en hy gaan aan en hy sê, daar in vers 10, wees toegewy aan mekaar met broederliefde. Hier is die tweede woord vir liefde wat ons ook in die tyd leer ken. Die eerste is agape, die onvoorwaardelike liefde van God, maar dan phileo is die liefde vir ander. En hy praat in die konteks van die familie van God. Met ander woorde, enige iemand wat jy broer of suster kan noem binne die familie van God, dit is hierdie liefde wat hier ter sprake is. Nou sê hy, ons moet toegewy wees om ander met broederliefde lief te hê. Met daardie tipe van liefde. Ons moet omgee vir mekaar, ons moet by mekaar wees, want ons het een Vader wat ons saam dien. Liefde is dit baie te sê vir ons verhouding met ander gelowiges, ongeag ras, taal, kultuur ensovoorts ensovoorts. Ons praat nie nou van sektes nie, ons praat nie van die ongelowiges nie, dit is gefokus op ander Christene wat anders dink en 'n bietjie doen. Maar hoe dink ons hulle? Nee, hulle moet maar 'n bietjie daai kant, hulle is nie regtig my broer en suster nie.
Okay. Paulus voeg by die broederliefde dat ons aan mekaar eerbied moet bewys. Dit het niks met daai kruip voor mense te maak nie. Dit gaan daar dat jy eerbied aan iemand betoon, dat jy hoflik is teenoor daardie persoon, dat jy mense mooi rondom jou behandel. Want dit is ook iemand wat geskape is na die beeld van God en wat 'n kind van God is. Jou my broederliefde moet egter nie net paar woordjies wees nie, dit moet ook oorgaan na die praktyk. As jy daar vers 13 gaan kyk, dan sê dat dit ook daar gaan is, dat jy die nood van mense rondom jou sal raak sien, en dat jy iets daaraan sal doen, dat jy sal uittree uit jou comfortzone en gee, en ondersteun ensovoorts. Maar baie keer as ons nood hier sien, ons draai 'n bietjie die koppie weg, ons kyk 'n bietjie af, en ons het hierdie houding van, ek het nie regtig gevoel. Maar in Galasiërs 6 vers 9 herinner Paulus aan ons, laat ons dan nie moeg word om goed te doen. Dan sê ek het nou genoeg gehad vir goed doen. Ek is nou eers verby, ek tree nou 'n bietjie af. Die Here sê deur Paulus nee, ons moet aanhou en aanhou, toegewy wees aan die broederliefde. Paulus gaan voort na vers 11 toe en hy so 3-ledige saak wat hy op die tafel kom sit. En ek het die Here eerste gesit, want dit beskryf my mooi wat volgende ook moet gebeur. Nie in jou toewyding verslap nie en bly geesdriftig of vurig van gees. So wat sê Paulus met daardie dien die Here? Die Griekse woord wat daar gebruik word vir dien is die woord doulos. En dit beteken jy is 'n slaaf van iemand anders. En 'n slaaf, weet ons, het eintlik sy eie regte en voorregte gehad nie. Jy was altyd daar om iemand anders te dien en te bevoordeel en vir daardie persoon iets te doen. En dit is wat die Here ook hier deur Paulus vir ons sê, dien die Here. Wees iemand wat aktief in diens van die Here is, sodat hy verheerlik kan word en hy die beste kan kry en die wêreld van hom kan kennis dra. Dien die Here. Aktief. En as ons nou van verlede Sondag en wat Rick Warren ook in sy video reeks vir ons sê, met Matteus 20 vers 28, die Here Jesus het vir ons 'n voorbeeld kom stel, om nie agteroor te gaan sit en niks te doen nie. Hy het gesê, ek het na die wêreld gekom om gedien te word, nie maar om te dien. En as dit waar is van die een wat ons sê, hy is Christus die Here en ek is 'n Christen, dan beteken dit ook, ek is nie hier om gedien te word en agteroor te sit en net te ontvang nie, maar ek is hier om aktief te bedien en liefde te leef teenoor ander. Die norm vir kinders van die Here is om aktief diensbaar te wees. Paulus sê dat ons nie ons toewyding moet verslap nie. Dit beteken ons moet hierdie wedloop voluit hardloop. Een van my dosente ook al by die Here, professor Willie Jonker, het jare terug dit mooi gestel. Die Christen is toegewyd. Hy is geen slapperd nie. Nou in vandag se taal sal ons dalk 'n ander woord daar gebruik, maar die Christen is toegewyd. Ons is nie 'n slapperd nie. Hoekom? Omdat Paulus gaan voort met sy beskrywing daarvan. Hy sê, want die gees wat in ons is, maak ons brandend vir die Here. Dit wat ook daarvan getuig het. Die gees maak ons brandend vir die Here. Daarom is ons geesdriftig, vurig in die gees. En as jy die Grieks gaan kyk, wat staan daar? Staan daar kokend vir die Here. Jy is voluit aan die brand vir die Here. En is hartseer dat dit nie konstant 'n realiteit in mense se lewens is, kokend deur die Gees vir die Here. Geliefdes, hierdie entoesiaste maak ons nie 'n los kanon wat sommer net nie weet waarheen en hoe nie. Maar dit is gerig, wanneer die Here deur sy Gees my lewe kom verander en sy liefde my kom plaas en ek is kokend vir die Here, dan weet ek dit gaan oor God en God alleen en ek dien hom met my alles, saam met my broers en susters in die geloof. Dien die Here. Amen. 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 Beweeg deur na 'n laaste gedagte vir vanoggend, want ons het nie tyd vir meer. Die laaste gedagte vers 12, volhard in gebed. In die gebed volhardend sê die ou vertaling, to persist in adherence to a thing, to be intently engaged in, attend constantly. Ons het die afgelope jaar of 2 in aktiewe gebedsbediening en het vanoggend weer 'n nuwe bedieningsleier vir gebed bekendgestel. Geliefdes, as jy jou saak in daai rooi posbus gooi, as jy 'n saak deurstuur,
Glo my, die gebedsbediening maak erns daarmee, want ons het 'n aktiewe span intercessors wat vir jou sal intree by die Here. Maar dit is nie hierdie span nie. Dis ons elkeen wat alles konstant voor die Here moet sit. Daardie waarde 6 wat daar hang, wat mooi sê gebed, moet afkom van daai muur af en dit moet 'n realiteit in ons elkeen se lewe wees. Dat ons nie bang hoef te wees om te praat met die Here nie, maar dat ons konstant deur gebed en spreking met danksegging alles aan God kan bekend maak, want hy roep ons in om te sê, praat met my, bid tot my, vra vir my en ek sal julle antwoord gee. Mag hierdie riglyn van Paulus vir ons Christelike lewe groei en groter word, om alles voortdurend so voor hom te bring. Genoeg eers vandag, geliefdes, maar ek wil afsluit met hierdie baie bekende gedagte. Love is not a feeling, it's an act of your will. Liefde waarvan ons geleer in die afgelope klomp weke is nie net 'n goeie gevoel hier binne en ek is alright nie, met myself nie. Soos laas Sondag gesê, I, me and myself, is net ek. Maar hierdie liefde moet aktief geleef word. Jy kan die res van die verse gaan lees in Romeine 9 vanaf vers 14 tot 21 en dan sien jy die opdrag raak al moeiliker. As jy teenoor jou vyande, mense wat jy van jou hou nie, mense wat jou seer gemaak het, mense wat jou benadeel het, mense wat jou wil ingrawe, as jy op ander maniere met en teenoor hulle moet gaan lewe. Geliefde, opregte liefde is 'n liefde wat sonder maskertjies lewe. Dis opregte liefde. Klaar daarmee. Ons word opgeroep om met die liefde van Jesus wat in ons is, sy aan sy diensbaar te wees in sy koninkryk. Dat ons hierdie agape liefde wat opreg moet wees, hierdie unconditional love, onvoorwaardelike liefde van God, dat ons dit opnuut weer sal toeëien en vra dat die Here sal volmaak daarmee en dan daarmee gaan lewe tussen ander. Vir 6 Sondae het ons nou van hierdie onvoorwaardelike goddelike liefde geleer. Nou is die uitdaging, wat maak ek daarmee? Gaan ek luister na die stem van die Heilige Gees soos om Dawid ons herinner het? Gaan ek gehoorsaam doen wat hy my vra? As hy sy wil in my bekend maak, gaan ek opstaan daarvoor en dit gaan lewe. In die kleine het ons elke dag baie geleenthede. In die groot goed is daar soveel geleenthede. Mag die Here vir jou en vir my daarmee seën, dat ons nie benchwarmers sal bly, maar dat ons aktief diensbaar sal wees. En Jesus gaan leef, sy liefde gaan bekend maak, oral waar ons kom en gaan. Amen. Vra vir Joan om na vore te kom, sy gaan ons lei met ons responsoriese gebed, wat vanoggend kom uit die Ons Vader gebed. Môre almal. Kom ons kom saam in God se teenwoordigheid in die troonkamer elke liewe dag. Dan sien ons kans vir alles wat ons daar buite moet, wat ons wys. Deur in te tree met Vader se gebed. Onse Vader, saam asseblief. Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied. Soos in die hemel, net so op die aarde. Geef ons vandag ons daglikse brood, en vergewe ons skulde, net soos ons ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons aan die bose. Want aan U behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Amen. Geliefdes, met hierdie wat ons gesê het, dat ons bid dat God se koninkryk sal kom, dat sy wil sal geskied, en dat ons hom soek met ons alles. Kom ons staan, ons gaan afsluit saam met ons begeleidingsgroep, dat ons dit gaan uitroep die wêreld in, na die noorde, wat daai kant is, en na die suide, wat hierdie kant is, die ooste en die weste. En jy kan dit wys
as ons dit sing, miskien het gaan die eerste skyf in die wiel, die manne praat daarvan, waar is die koorgedeelte? Is dit volgende? Dan kan ons wys, jy sal nou so, shout to the north and the south, sing to the east and the west. Jy kan dit wys, jy mag jou hande swaai. Goed, kom ons sluit af met dit.